Hallo, ek is Mila. Ek is Bouwer Bosch. Ek is Kristen. Maar soms is Kristen Bosch. Hallo, ek is Mila. Hallo, ek is Bouwer Bosch. Ek is Kristen Raad. So, woensdag drop die eerste episode van hierdie awesome girls se webreeks LipEyes. En die eerste episode gaan oor hoe 'n band roommate weet. Nee, het gaan oor as jy ooit 'n band roommate gehad het. Soos ek en Mila. So check out die Facebook. Yes! Is je leuk? Like en klik de button. Ga dan op de daddy link op YouTube, oké? Het zal op Facebook weer. Check dit op YouTube bijna, oké? Alles is connected. Druk die knopje.